Vrienden, baie, baie hartelijk welkom by hierdie derde aanbieding, dag 3 van ons 5-dag aanbieding om op te hou met rook. Dankie dat jy tot hiertoe met ons saam beweeg het, en ek hoop jy het 'n goeie nagrus gehad. As ek nou 'n groep by my gehad het, sou ek waarskynlik nou vir hulle gevra het, hoe gaan dit met hulle, en elkeen sou vir my gesê het hoe dit met hom gaan. En gewoonlik gaan het maar nie so goed nie, want ons lichame is bezig met onttrekkingssymptoom reaksie op die feit dat ons nou opgehou het met rook. Ek hoop jy het nou die laaste sigaret gerook en dat jy op pad is om saam met ons te beweeg vir die volgende tydjie. As jy nou by ons is, is ons nou by dag 3, en as jy nie die eerste 2 aanbiedinge nog gevolg het nie, probeer het in die hande kry, daar is een rede die een volg op die ander ene. Soos wat het nou maar is met die mense lichaam, om hiervan hierdie rookgewoonte ontsla te raak. Jy is by die derde aanbieding van, dit is moontlik vir jou om ook op te hou met rook. Jy kan ook ophou met rook. So ek weet, ons voel maar nie te goed vandag nie, niemand voel vandag eintlik baie goed nie. Dit is eintlik van nature so. Party lyk maar 'n bietjie verwilderd. Dit is hoe dit is. En weet jy wat, dit is nie so maklik. Dit is tog nie so maklik om op te hou met rook nie. Kyk nou na hierdie kat. Hy sit nou daar met 'n sigaret in sy mond. Hulle wil nou die sigaret by hom wegvat. Ek weet nie of het met jou ook so gegaan het nie, maar dit is eintlik wat het is, dit is nie so makkelijk nie. Maar nou aan die ander kant wil ek vir jou sê, jy is nie rarig so slim nie, kyk hier so. Bennett, dinner! Hy kry dit ook reg, ne? Hy kry dit ook reg om die sigaret te rook. Nou, hier is een manier waarop jy definitief gaan ophou. Nou, ek kan waarborg, hierdie mense is besig om te rook daar buiten op die stoepie by die werk, en hierdie man gaan nou saam, hy gaan nou saam rook. Kom ek sê vandag vir jy, wat is een mislukking? Wat is een mislukking? Jy het nou miskien nou maandag gegaan, maandag aand en een sigaret of 2 gerook, en miskien is daar wat van julle wat vandag nou vir die derde dag nog hier sit en sê, maar joh, wie wat, ek het ook nog 1 of 2 gerook. Wat is een mislukking? Een mislukking is net een mislukking wanneer een mens nie weer probeer. Een mislukking is net een mislukking wanneer een mens nie weer probeer nie. So dit is nie een mislukking nie. Begin weer. Begin eenvoudig voor. Nou, ek weet nie of jy enige van hierdie goed ervaar op die oomblik nie. Enige hewige hoofpyne, dowwe hoofpyne, ek kry dit heel dikwels by die gehoor, hier op die derde aand, hartkloppings, lomerigheid, krywings, ja, allemaal het omtrent krywings vanavond. Naarheid, sommige het regtig naar geword en selfs opgegooi.
geïrriteerd. Ja, die meeste is totaal, heeltemal geïrriteerd met alles en allemaal. Bewerig. Sukkel om te focus. Mense oë wil ook nie mooi focus nie. Eetlus. Jy is mismoedig, jy is gestrest. Jou hand is wat zweet. Ervaar jy enige van hierdie symptome? My liewe vriend, my liewe vriendin, my liewe jong mens, ontspan. Weet jy wat, jy is nie siek nie. Jy hoef nie naar die dokter toe te hardloop nie. Jy is eintlik besig om gezond te word. Hierdie is die normale onttrekkingssymptome as jy ophou met rook. So, eintlik wat ek vir jou sê is jy behoorde te kry. Dis waar jy jouself eintlik uitvang hier op die derde aand. As jy kom sit en sê, maar ek het nie een van die goed nie, dan is my vraag vir jou, het jy rarig opgehou met rook? Alhoewel, ek het al mense gekry. Misschien sit jy hier en jy het nie een van die goed nie. Jou lichaam is sterk genoeg en jy het opgehou met rook. Baie geluk, as dit met jou so is. Maar meeste van die mense kry onttrekkingssymptome en dis die normale symptome. So moet nou nie ontsteld raak nie, moet nou nie dokter toe hardloop nie, ontspan net. Morgen aand gaan jy baie beter voel, ek kan jou dit waarborg. Wat is verslawing? Wat is een verslawing? Nou hier is die definitie van verslawing. Addictions are repetitive behaviors in the face of negative consequences. Met andere woorde, wat sê? Het is hierdie herhalende gedrag wat ek het, terwyl ek weet, hier is negatieve gevolge. In die gezicht van negatieve gevolge. Ek weet het. Ek weet hierdie ding is nie goed vir my nie. Ek weet hierdie ding is sleg vir my. Ek weet hierdie ding gaan my lichaam seer maak. Ek weet hierdie ding gaan my op en siek maak. Ek weet hy gaan my... Maar ek het hierdie the desire to continue something you know is bad for you. Ja, is dit nie vreselik nie? Dis wat 'n verslawing is. En hoe gauwer een mens maar kan besef dat wie wat hierdie ding het my eintlik vas. Ek is, die ding is my baas. Ek is verslaaf van hierdie ding. Hoe gauwer kan ek gehelp word? Dis soos met enige verslawing, solank as wat jy nog ontken dat jy verslaaf is, gaan jy waarskynlik nie ophou nie. Daar is nog een definitie vir verslawing, you are unable to stop when you want to, despite being aware of the adverse consequences. Daar is het weer, jy is bewus van hierdie vreselike gevolge, maar jy is nie in staat om te stop nie. It rules your life. You spend more time satisfying your craving. Nou, en het is so, jy weet, hier is op Tel Aviv se lughawe, is hierdie rookhokkie. Omtrent op al die lughawens, want jy mag maar so nie daar rook nie. Nou, hierdie lyk nou nog half skoon daar in Israel, maar die oomblik wanneer jy nou kom in Egypte, hierdie het ek in Egypte geneem, is hierdie hokkie. Ek wonder of hy 3 meter by 2 meter is, en daar, ek het nou nie die foto mooi kon inkry nie, maar daar staan 9 mense op mekaar, besig om te rook, een na die ander, so vinnig as wat hulle kan, want hulle moet nou hulle vliegtuig gaan haal, en jy mag nou nie, as jy daar uitkom, mag jy nie rook nie, so hulle staan daar, ketting rook, hulle rook die een sigaret na die ander, ek het my verstom om dit te sien. Maar dit is hoe verslavend hierdie ding kan wees. Wat verslaaf een mens als? Hierdie is nou VSA statistieke, ek het nou nie Suid-Afrikaanse statistieke nie. Alkohol, 7,7% van Amerikaanse mense is verslaaf van alkohol. Ja, ek wonder of ons hier in Suid-Afrika nie miskien hulle nog verbyskiet wat dit aan betref nie. Daai verslaving van alkohol. Verdowingsmiddels, 3,6 miljoen. Tabak, kyk mooi daar, 71 miljoen mense is verslaaf aan tabak. So 1/3 van Amerikase bevolking is verslaaf aan tabak. 23% mans, 18% vrouwe. Ja, daar was een tyd wat vrouwens nie eintlik gerook het nie, en ons sal op een stadium daarna kyk, daar was een tyd wat vrouwens laat nie gerook het nie, en toe kom daar een tyd wat hulle toe begin rook het. 44% jeug, ja, dit is eintlik verstommend, maar dit is hoe dit is, 18 tot 25 jaar oud. Kyk na die kaffeïnverslawing in Amerika. 80 tot 90% van die Amerikaanse bevolking is verslaaf aan kaffeïn. Wat is dit? Koffie, thee, coke, energiedrankies. En al die ander goed wat kaffeïn bevat, wat nog?
Chokolade, gaan lees 'n bietjie. Chokolade vat geweldig kafeïn. En dan is daar natuurlik mense wat aan kos verslaaf is en aan dobbel. Jy het geweet daar is op die oomblik 'n gambling anonymous, soos wat daar alcohol anonymous is. Mense wat totaal verslaaf is aan dobbel. Inkopies. 5% mense is verslaaf, kompulsiewe kopers. So, jy kry hierdie verslawings en 'n mens moet bedag daarop wees. Ons gaan nou môre aand 'n bietjie kyk na ons eetgewoontes en wat is 'n goeie dieet, want nou die oomblik wanneer jy nou opgehou het met rook, dan kom jy nou agter jy moet iets in jou mond hê. Nou eintlik moet ons daarna kyk, want eintlik terwyl jy hier sit, dis jou probleem. En terwyl jy kyk, moet jy eintlik nou iets in jou mond hê wat so iets soos 'n pruim of iets sodat jy kan jou mond ook besig hou, want dis die gewoonte waarmee jy die hele tyd besig was. Maar nou eet jy meer. Jy gaan nou vir my sê nou maar ek eet nou, ek het nou ewe skielik begin eet want ek het nou hierdie krywing om te eet. En daarom moet ons oor ons dieete miskien met mekaar praat en dit is nou môre aand sal dit op ons program wees. Maar ek wys maar net gou-gou hierdie om vir jou te wys hoe ons normale dieet behoort te lyk. Dat die soetgoed met al die suikers en die goeders eintlik 'n baie klein gedeelte van ons dieet moet uit bestaan en die grootste gedeelte hier na onder toe van ons dieet behoort eintlik aan hierdie onderste gedeelte te wees. En ons sal nou môre aan daaroor praat wat heel dikwels nie so seer genoegsaam in 'n roker se dieet bestaan nie. Dan water. Water is een van die. Ons het nou met mekaar begin praat en ek wys maar weer die water en ek wil hê drink asseblief. Jy behoort eintlik elke 20 minute 'n bietjie water te drink. Wat is die voordele van water? Wel, dit verminder die risiko van hartkwale. Dit verminder moegheid. Dit verwyder onsuiverhede uit jou liggaam uit. Dit help die voorkoming van nierkwale. Dit verbeter selfs jou geestelike waaksaamheid. En die wenke wat hulle hier gee is begin die dag met 2 glase water. Nou baie goeie gewoonte is om vroeg in die oggend vir jou 'n suurlemoen te vat of 'n halwe suurlemoen om uit te druk en so nie koue water nie, eintlik warm water, lou warm water. Miskien 'n bietjie heuning daarin gooi want dit is nou baie suur, dit roer en daai suurlemoen. Heel eerste ding in die oggend in jou liggaam in te kry. Is 'n baie goeie gewoonte. En dan drink so 8 tot 10 glase water elke dag. Nou hier aan die regterkant onder gaan jy sien is daar 'n glas Coke. Nou het jy nou geweet dat daar 10 blokkies suiker in daai glas is. Behalwe vir die kafeïn wat in daai glas is. 10 blokkies suiker. Nou, suiker is natuurlik een van daai goed, as jy op internet gaan, dan kry jy bladsye en bladsye van gevare, van verfynde suiker. Ek praat nou van verfynde suiker. Die suiker wat ons nou kry, en baie dikwels dan sê mense, wat is die alternatief? Dan sal hulle nou sê, ja, maar is breinsuiker. Maar weet jy wat, breinsuiker is ook maar baie naby aan gewone verfynde suiker. Wat is die werklike suiker wat ons moet in ons liggame probeer kry? Dis daardie ene wat so taai is, amper soos heuning lyk. Nou heuning is natuurlik die natuurlike suiker. So as jy kan heuning gebruik, dis die natuurlike ene. As jy rou heuning kan gebruik, nog te beter. Maar dan daai molasse wil ek amper sê wat jy kry. Hy is ook te koop, maar ongelukkig is die wit verfynde suiker die populairste een en ons besef eintlik nie dat daai suiker eintlik nie baie goed is vir ons liggaam. Dan sonskyn. Sonskyn, wel, minstens 10 tot 15 minute daagliks moet jy in die son kom. Hoekom? Wat is die voordele van sonskyn? Wat doen die son? Nou ja, die antwoord is baie eenvoudig. Vitamine D, wat die mens nie maklik inkry nie. En kom in die son. Ek hoor iemand het op 'n stadium gesê, haal jou bril af, as jy bril het, haal hom af, klaarblyklik word die son
word die vitamine D deur jou oë. Ek weet nie of dit medies korrek is nie, maar word deur jou oë en probeer dat jou lyf son kry vir minstens 15 tot 20 minute elke dag om die vitamine D inhoud in jou liggaam op te bou. Vir my natuurlik sonbrand. Jy is natuurlik bewus daarvan dat ons Suid-Afrikaanse son is een van die gevaarlikste sonne in die wêreld, saam met 'n klein gedeelte van die outback van Amerika van Australië, daar in hulle woestyn. Is hierdie son van ons veral hier van ek wil amper sê hier van Johannesburg af boontoe tot daar by Messina is eintlik van die gevaarlikste sonne in die wêreld. Vir die ultraviolet bestraling wat ons kan kry. Ek bedoel, hier sit ek, ek weet nie, ek kan nie eers tel hoeveel keer hulle my nou al gesny het nie, as gevolg van kanker. Basaal kankers wat direk aan die son verbind is, omdat ek halwe ligte vel het, hulle het nou al hier gesny, hier onder, hier sit al klaar weer ene wat aandag moet kry. Hulle het nou so 2 maande terug, het hulle 'n baie groot basaal kanker hier uit my neus uitgehaal. As jy kan kyk, sal jy sien daar is 'n hompie daar, en dit was 'n operasie onder narkose. Ek het al aan die kant gekry, hulle het nou al hoeveel keer gebrand. So pas op vir sonbrand. Ons son is nie van die gesondste sonne nie. Sorg maar dat jy jou hoed op het of iets, maar sorg dat jy wel sonskyn kry vir die vitamine D. En dan natuurlik lug. Lug is die belangrikste element vir ons oorlewing. Jy kan weke sonder kos lewe, jy kan dae sonder water lewe, maar jy kan net 'n paar minute sonder lug wees. Jy kan nie baie lank sonder lig lewe nie. So gaan uit en gaan oefen 'n slag, gaan haal diep asem. Met ander woorde, as jy vir ek het gewoonlik 'n suster by my in die nou kom sy en dan kom verwys sy vir ons hoe jy moet asemhaal. Jy moet hom onder uit trek. So met jou neus asemhaal totdat jy voel jou diafragma werk eintlik het. En dan moet jy hom vashou. Jy moet hom vashou en eintlik 6, 7, 8, 9, 10 tel voordat jy hom laat uitkom deur jou mond. En dan moet jy dit weer gaan doen, maar jy moet dit eintlik gaan doen sodat jy die suurstof nou kan in jou longe kry, want jy het nou die koolsuurgas is mos nou besig om uit te werk uit jou longe uit. En kry daai vars lug in jou longe in met goeie oefeninge. Nou daai oefening kan jy enige plek doen. Jy kan dit sommer doen terwyl jy bestuur, dit maak nie saak nie. Maar ons oefen baie min ons longe. Probeer om dit 'n daaglikse routine van jou te maak. En dan natuurlik positiewe denke. Een mens moet vra dat een mens maar probeer om positief te bly. Ek maak hierdie opname nou in die tyd wat ons inperking beleef hier in Suid-Afrika en ons in ons huise vasgekluister is en dit is nie altyd so maklik om positief te bly nie, maar daar is tog maniere om positief jou brein te aktiveer. En probeer daaraan ding. Want hierdie fysiese verslawing van tabak is regtig verby in 3 tot 4 dae. Nou vandag is nie 'n baie maklike dag nie. Vandag is vir meeste van die mense eintlik die moeilikste dag. Vir sommige was gister die moeilike dag. Party is dit vandag die dag. Hang af van jou liggaam. So as jy moet slaap kry vanaand, sorg dat jy dit kry. Daar is maniere om dit te kry, maar jy moet vanaand eintlik weer van vroeg slaap soos gisteraand. Want as jy nou vanaand gaan slaap het, en jy het nou, waar is jy as jy morgenoggend wakker word? Jy getel. As jy morgenoggend wakker word, waar is jy? Jy is by die 60 uur verby. Jy is daar. En weet wat, jy kan morgenoggend kan jy gaan, dit sal dan nou in die program donderdagoggend wees, as ons maandag aan begin het. Kan jy gaan, en jy kan nou kliniek toe gaan, jy kan vir hulle sê, hulle moet bietjie die nikotien in jou bloed toets, en jy gaan achterkom, dat daar is nie meer nikotien in jou bloed nie. Maar jy gaan nog môre aan my sê, maar ek kry nou nog van hierdie cravings, wat moet ek hiermee maak? En ons gaan daarmee werk. Dis al daar manier. Daai pad deur die brein wat ons mee moet help. Daai pad wat iewers moet daai swyseltjie weer geswys word. Nou ek weet nie wie kan vir my sê wanneer word daai swyseltjie in jou brein vasgemaak sodat jy nie meer breinverslaaf ook is nie. Ongelukkig is dit nie net 60 uur nie, maar is ook nie 60 jaar nie, of 60 dae nie. Daai breinverslawing is verby na 21 dae. Nou, dis ook 'n mediese feit, en dis waarom, as jy na die klinieke toe gaan, waar hulle mense help met heroïne en
en drank en al die ander, zal je zien dat hulle verpakt het gewoonlijk in een 3 weken kliniek, om die brein kans te geven om bij die 21ste dag te komen. Zo, so, ons sal nou nog aan het einde van die reeks met die gesels oor die tijd wat nou voorlee, as jy nou die 5 dagen voorbij is, jy is verlos van die rook, jy gaan nie meer, maar nou moet jy pas op, want daar is sekere goed wat met jou kan gebeur, en even skielik is jy in die positie, en dan gaan jy voel, maar ek wil nou weer die sigaret gryp, en ons gaan mekaar help met dit, maar na 21 dae, is jy nie net lichamelijk vry nie, jy is ook brein vry, dan is jy ook nie meer in jou brein verslaaf nie. So, ons moet besluit wees en beheer, is dit jou drange, of is dit jou wil? En die twee goed beklei teen mekaar, elke dag. So, nieuwe paadjies moet gevorm word, ons moet nieuwe gewoontes aanleer, en uiteindelik dan kry ons dit toch reg. Nou, hoe verander ons gewoontes? Wel, jy maak een bewuste kees, en jy gooi weg, of jy vermy iets wat die ou gewoonte gaan versterk. Enig iets wat die ou gewoonte gaan versterk, moet jy weggooi. En jy begin om positief te dink, jy vervang die negatieve gewoonte met die positieve. Nou, wat betekent dit, lieve vriende? Ach, en laat ek nou maar sommer een persoonlijke ding met jou deel. Ek is oud genoeg om dit te kan doen, en ek hoop dit praat met iemand. Ek was een jong, klein laaitie geweest. En my pa was een baie liewe pa geweest. Hy was een wonderlijke mens. Maar hy het gerook. Hy het nog in sy dae het hy springbok gerook. Nou die wat van ons wat oud genoeg is weet, nou hy springbok was, hulle het gewoonlik in pakkies van 30 gekom, en dit is so ovaalvormige sigaret, is ook een baie sterk sigaret. En my pa was een rugby speler, ek het die balle daar langs die veld, het ek maar opgetel en heen en weer geskop, en toe ten naderhand een scheidsrechter geword, maar hy was fiks geweest, maar hy het gerook, en op een dag, was nog op een saterdag, het hy na die wedstrijd, het hy waarschijnlijk nou begin voel, sy longe is nou nie meer so lekker nie, en hy stap huis toe, en hy sê vir my, my kind, weet wat, ek gaan vandag op en moet rook, en hy vat die 30 pak, springbok sigarette so, en hy druk hom so in sy groot hand, en hy druk hom pap, en hy gooi hom daar neer. En hy het nooit weer aan 'n sigaret gevat nie. Maar, daai maandag, toe vat hy sy eerste bier. Ek het op 'n myn groot geword. Vat hy sy eerste bier. En ek het, as 'n student, het ek by my pa sy sterfbed gelê, op die myndorpie, in die hospitaal, waar hulle, ja, hulle was nie so gesofistikeerd soos vandag nie, waar hulle eenvoudig maar 'n pyp hier binnen in sy lewer ingedruk het, en daar 'n emmer hier langs sy bed gestaan het, hoe dat die drank sy lewer opgeëet het, en op 54-jarige ouderdom is my pa oorlede. Hy het die negatieve gewoonte vervang met 'n ander negatiewer gewoonte, of net so 'n negatiewe gewoonte, wat ook sy dood veroorsaak het. Vervang die negatieve met die positiewe. En nou kom ons jong mense en hulle vervang nou die rook met hierdie goed. En ek sien vir hulle, ek sien ons studente, daar in Potch, waar ek so ook ditselfde gedoen het, sien ek in die studentedorpe, sit ons studente, wat ons toekomstige leiers is, sit hulle in sulke groepies en hulle is besig met die hubbly bubblies. En ons besef nie, ons moet ons kinders waarsku nie, dat daar soveel gevaar is aan hierdie hubbly bubblies, waarna ons toch aandag moet gee. Dit is net vreeslik om te dink dat wat is die probleem hierso? Ons besef nie wat die probleem is nie. Kom, ek wys vir wat is die probleem. Jy dink hy is nie so gevaarlik nie. Vat een
een typische sigaret sessie. Hoe lang vat hy? Jy, wel, jy rook nou, hoe lang vat hy? Wel, so 5 tot 7 minuut, of jy het gerook, ek hoop nie, jy rook nog nie. Jy het gerook. Maar as jy nog twee nog gerook het, hoe lang vat hy? 5 tot 7 minuten. So hoeveel? So 8 tot 12 puffs, ne? Nou, kyk na een typische hubbly bubbly sessie. Wat gebeur, jy sit so rondom die tafel en dan trek jy nou en dan die langs dan trek hierdie persoon en dan stuur jy hom so aan en elkeen suig maar eindelijk aan daar dieselfde aan die selfde plek of jy suig alleen, al doe jy dit ook alleen. Een sessie is gewoonlik so 20 tot 80 minute. 20 tot 200 puffs. So wat beteken het, dat een van die sessies, kom ons lees dit dan onder in Engels, equivalent to inhaling the smoke of 100 or more cigarettes. Kan jy dit glo? En dan krijg jy die van die kankervereniging af. Dat een so sessie is gelijkstaande aan 100 sigarette. En ons jong mense verstaan het nie. Dan word eindelijk wype kafees amper, spring nou oorals op, en dan is dit die nieuwe sociale manier, en ons besef nie, waarmee ons regtig bezig is nie. Ja, en dan moet ons maar probeer om leer omspan, weet nie altyd hoe, in vandagse lewe nie, genoeg rus kry, en is die gouden sleutel, gebruik jou wilskracht elke dag. Ek kies om nie te rook nie, nie te ooreet nie, nie te oorwerk nie, nie alcohol te gebruik nie. Dis wat ek kies, maar ek kies ook om genoeg te slaap, gereeld te oefen, genoeg water te drink, en 5 minute te wag as daar die drank kom. So, om vry te wees van enige vorm van verslaving, dis eintlik wat het is om werklik te kan lewe. So pas op vir hierdie ene. Van veroorëet. Jy ooreet is ekstra bloed na jou maag, vanaf jou brein na ander dele, en die gevolg is, al jy is lomerig, is dit nie, ons het al baie, allemaal het al geooreet, en die oomblik wanneer jy geooreet is, wat is die eerste ding wat jy soek daarna? Jy soek al pakkie sigarette van jou, want jou wilskracht is nou net al wakker, en jy kan nie agressief weerstand bied teen daardie drang wat jy het om te rook nie. So pas op vir hierdie ene. En dan, is jy of een haan of jy is een uil. So wat bedoel is daarmee? Wel, jy gaan slaap, jy staan vroeg op, of jy staan laat op. As jy onvoldoende slaap kry, dan jy staan laat op, jy sukkel om uit die bed uit te kom. Jy gryp daai kopie koffie, een stukkie roosterbrood, jy jaag om betyds by die werk te wees. Weet jy my liewe vriend, liewe vriendin, my liewe jongmens, jy kan nie onder sulke omstandighede weerstand bied nie. Jy sal moet daar die routine van jou verander. As dit jou routine is, gaan dink weer en gaan verander dit. Kry voldoende slaap. Oorwerk is natuurlijk die ander siekte van ons tyd. Te veel om te doen en as te min tyd. En as dit te lang voortduur, is daar uitputting, is daar irritasie en is daar stress. En weer eens word jou wilskracht verswak. Oorwerk. En dan natuurlijk alcohol. En wie weet wat is die, hoe vinnig is die alcohol van jou maag of naar jou brein toe? Nou, ek is nou nie een medicus nie, maar een dokter het dit vir my gesê, miskien is sy inlichting verkeerd, maar in elk geval, wat hy vir my gesê het is dat ons besef nie dat die alcohol, hoe lang? 7 secondes vat om by jou brein uit te kom. Dis ook om hierdie ou so lyk. Hy het al hierdie wilskracht, hy het al hierdie, hy sien dit, hy, want jy sien dit affekteer jou wilskracht, jou redenasie vermoe, jou oordeels vermoe. En daarom is alcohol die nummer 1 verdovingsprobleem in die wereld. En, nou ja, is nie nou hierom jou drinkgewoonte te verander nie, jy het gekom om jou rookgewoonte te verander. Maar weet jy wat, ek het soveel mense langs die pad gekry, wat vir my kom sê het, weet jy wat, terwijl ek bezig is om die rookgewoonte
baas te raak en die rook op te gee, het ek sommer lus en gee hierdie gewoonte ook op. En ek kan vir die meer as een persoon wys wat dit ook gedoen het. Wat ook hierdie skadelike gewoonte, wat uiteindelik ook vir jou die siektes en die hartaanvalle en die beroertes en, soos my pa, die dood kan bring. Maar nou ja, ons is nie hiermee bezig nie, ons is eindelijk met rook bezig. Onthou die volgende. 6 glase water, onthou jou vertragingstechniek, gebruik jou rekkie as jy kan of wil, kry genoeg slaap, wacht daai 5 minute, haal diep asem, gaan doen bietjie asemhalingsoefeninge, doen ligte oefeninge, en ek hoop ons sien mekaar by die volgende geleentheid, die 4de aand, wat dan technisch gesproken donderdag aand gaan wees, en dan wil ek vir jy sê, as jy nou vanavond gaan vroeg slaap, word morgenochtend wakker, byt net vas, tot ons morgen aand weer by mekaar uitkom. En jy gaan waarskynlik begin glimlag, omdat jy besef, maar jou lichaam is besig om nou na die positiewe toe te gaan. Daai drange is besig om 'n bietjie minder te word. Jy is besig om die oorwinning te kry. Gaan miskien vir sommige nie 'n maklike dag wees nie. Vir ons sissies is dit gewoonlik nie 'n maklike dag nie. Hulle raak emosioneel. En morgen aand sal ons ook daarna kyk. Ons sal morgen aand na 'n hele paar aspekte kyk wat jy toch nie moet mis nie. So, lesing 4 moet jy nie mis nie. Daar is 'n klomp inligting wat baie belangrik is. Maar vanavond se lesing is ook 'n kort lesing met die bedoeling dat jy kan gaan slaap. Ons kan morgen aand, kan ons verder met mekaar gesels. So, goeie dag, goeie nagrus, as dit in die aand is, ek weet nie wat er dag of tyd van die dag is wat jy daarna kyk nie. Kry 'n vriend wat rook, en as jy wil, begin voor met die reeks, maar ek sê weer, dit is moontlik vir jou om op te hou met rook. As dit vir hierdie man moontlik was, om deur die genade van die Here te kan sê, ek kies om vir die volgende 5 minute nie te rook nie, na 42 jaar dit neer te lê, dan wil ek vir jou sê, dis nie vir jou onmoontlik nie. Jy kan ook bevry word van hierdie rookgewoonte. Mag die Here naby aan jou wees. Tot ons mekaar weer kan groet. Thank you.